by die gelofte self uitkom, wil ek soos die vorige kere begin, weer om vir ons net so 'n bietjie die prentjie te skep van hoekom ons vandag hier by mekaar kom, want dit voel vir my die omvang van hoe groot hierdie dag eintlik is, gaan verlore op baie mense, en ongelukkig weet ek vir 'n feit, die kinders word definitief ook nie meer op skool geleer nie. Ek het nou al te doen gekry met wat my kinders geleer word op skool, en ek beloof julle, dit is nie die geskiedenis soos ons het geleer is nie. So vir julle jong mense wat hierso sit, dit is eintlik spesiaal. Ek wil hê julle moet regtig vandag hoor hoekom ons eintlik hierso is, want ek het probeer dit by my kinders inprent, en dan sal Leon vir my sê, ja, Bloedrivier, daar het iemand gewen, en vanoggend sê Melandri vir my, dit was die Xhosas gewen, en ek sê vir jy so effe verkeerd, maar jy is in die regte rigting. Okay, so, hoekom ek wil hê, ons moet gaan stilstaan by wat gebeur het, en so 'n bietjie van 'n terugblik kry, is dat ons kan verstaan die wonder van wat eintlik op die 16de Desember 1838 gebeur het. Want julle, as jy nie God se hand in dit kan sien, dan sal jy God se hand in niks kan sien nie. Ek is baie jammer, maar hoe dit begin het, en ek gaan hierdie jaar net so bietjie verder terug as die vorige jare, laat ons kan besef hoekom Andries Pretorius op die punt gekom het, waar hy gevoel het, dis nodig dat hulle hierdie gelofte moet instel. So wat gebeur het? In 1836 het die voortrekkers besluit, hulle wil wegtrek om onder die Britse wetgewing uit te kom, want hulle was baie verdruk gewees, en hulle voel, hulle gaan binnelands toe gaan vanuit die Kaap uit, en hulle het baie goeie goed gehoor oor Natal, en hulle besluit, hulle gaan Natal verken. Nou moet ons besef, hierdie mense het nie die tyd gelewe soos ons vandag nie. Hulle het nie geweet wat wag vir hulle nie, daar was nie highways en byways gewees nie. Hierdie manne het op rowwe terrein gegaan, en jy het regtig in die onbekende ingegaan. Paar waans, jy, jou vrou en jou kinders saamgespan, en daar gaan jy, en dit het begin by Piet Retief, wat een van die groot rolspelers was, hoe die voortrekkers in Natal aangekom het. So, op 56-jarige ouderdom word hy aangestel as die hoofkommandant, en hy sê vir die manne, laat ons gaan Port Natal toe, en daar word hulle, toe hulle aangekom het, deur 'n paar Britse settlers, so 60 van hulle verwelkom. Nou die Britse settlers op daai stadium het nou nog skepe in die hawens gehad, paar huisies vir hulle opgesit, en inteendeel het die settlers tot op hede toe nou al onderhandelinge begin met Dingaan, sodat hulle ook 'n stuk grond kon kry daarso. Nou die een probleem, en ek wil amper sê die grootste uitdaging wat nog gewag het vir die voortrekkers van Piet Retief se geleedere, was die Zulu koning wat ons sal onthou as Dingaan. Nou, ek vertel vanoggend vir Melandri, hulle hierdie dag was altyd geken gewees as Dingaansdag, tot en met so in die 1950s, toe reken hulle dit is nie gepas nie, en hulle verander toe na Geloftedag toe, en soos julle sal weet, het Geloftedag toe nou Versoeningsdag geword, maar vir ons bly dit Geloftedag. So hierdie einste Dingaan, ek onthou dit nog, dis die geskiedenis wat ons geleer was op skool, het sy broer Shaka laat vermoor. Nou hierdie Shaka het vir hom nogal 'n weermag in mekaar gesit. En ek weet nie of julle kan onthou nie, as ek terugdink op skool, ek het dit nou nie eers hier nie, het hy onder andere laat sy manne deur dubbeltjies moes loop, en as die ou seer gekry het of hy het emosie getoon, dan was hy sommer uit die weermag uitgehaal. So hierdie Shaka het regtig 'n klomp krygers in mekaar gesit. Dingaan vermoor hom toe nou in 1829, en hy erf toe nou hierdie hoogs gedissiplineerde weermag. Nou, ons moet ook besef, hierdie krygers wat die Zulus in mekaar gesit het, was oorlogsmanne gewees. Dit was geharde manne gewees. Dit was regtig nie net, ons het soms hierdie idee, dit is hierdie mannetjies wat met 'n velletjie en 'n skild rondgehardloop het. Hierdie mense was regtig, van hulle was al in oorlog gewees. Hulle was geharde oorlogsmense gewees. So hou dit ook in julle agterkom. So wat toe nou gebeur is, Retief besluit, hy kontak vir Dingaan, en hy wil onderhandelinge begin om 'n stuk grond te kry in Natal. So hulle wil dit op die regte manier doen. Dingaan sê vir hulle kom in, en ek sal met julle gesels daaroor, maar Piet Retief was gewaarsku gewees dat Dingaan kan nogal so bietjie agterbaks wees. Hy is bietjie agteraf, so wees versigtig van die man. 5 November 1837 kom hulle by mekaar, en oorspronklik is hulle verskriklik warm teenoor hierdie voortrekkers wat aankom. Nooi hulle in vir ete, sit hulle aan dieselfde tafel, en Dingaan sê vir hulle, dis reg, ek gaan vir julle 'n sekere grondgebied gee. Nou,
Wat Piet Retief hulle eintlik daai tyd moes geweet het, is hierdie selfde stuk grond het in Ghana inteendeel aan die Britse settlers ook beloof. Maar Piet Retief wil toe nou die beste van die saak maak, hy soek nie wederstrewigheid nie, so hy sê vir hom, dis reg. Al wat Piet Retief vir hom moet doen is, hy moet 'n beeste gaan kry by 'n vyand wat dit by hom gesteel het. So Piet Retief kry sy kommando by mekaar, hulle gaan kry Dingaan se beeste terug, bring die beeste vir hom, en op 25 Januarie 1838 het Retief toe nou met 69 mans vertrek om vir 'n finale keer vir Dingaan te gaan ontmoet, sodat hulle toe nou die onderhandelinge kan afhandel en die akte kan teken, maar hulle sou toe nooit weer teruggekeer het nie, Piet Retief en sy manne. So op 3 Februarie 1838 is die akte geteken, verduidelik, hulle het getuies gehad, so dit was regtig 'n wettige dokument gewees. Hulle het mense gehad wat vertaal het, daar was 'n Britse settler inteendeel wat Zulu kon praat. So hulle verduidelik die hele ding, Dingaan is gelukkig, hy het getuienisse wat teken, Retief het getuienisse wat teken, en daar volg al feesvieringe. Maar eintlik wou Retief hulle op daai oomblik met die akte in die sak pad vat, en Dingaan sê vir hulle, man, hulle tradisie moet jy die ekstra dag bly, sodat ons die volgende dag hierdie feeste kan vier, omdat daar nou 'n stuk grond aan hulle gegee is, wat in any case nie eens aan hom behoort het nie, maar dinge is toe nou gedoen, en hulle kom aan by die feesvieringe, en Dingaan sê vir hulle, los asseblief julle wapens buite. Dis weer eens, dit is 'n Zulu tradisie, julle kan nou nie by die feesvierings inkom met wapens nie. Piet Retief is bietjie ongemaklik, hy en sy manne, maar dit is geonderteken, hulle wil dit afgehandel kry, hy wil teruggaan, en op 'n oomblik, terwyl hulle nog so sit, skree Dingaan vir hulle, maak die towenaars dood. En daar word Retief en sy manne oorrompel, hulle word vasgebind met riempiesdraad, en hulle word uitgevat na 'n plek wat hulle noem 'n regstellingsheuwel. Hulle slaan Piet Retief se manne een vir een voor hom dood. Hulle los sy seun vir laaste, sy jong seun was saam met hom daar gewees, hulle slaan sy seun dood, en éventueel slaan hulle vir Piet Retief ook dood. So hierdie mense word op 'n horribale manier gedood. Nou moet julle dit in julle agterkoppe ook hou. Die goeters wat daar gebeur het, was hard. Dit was taaf. So op 17 Februarie 1838 het Dingaan se leer 'n verwoestende aanval op alle trekkers, voortrekkers se laars begin uitoefen. Ons dink soms dat die 16de Desember was 'n once-off gewees. Hierdie mense het horribale dade gevoer, waar hulle die vrouens, die kinders, soms was die mans uitgewees en kom vermoor hulle die vrouens en die kinders in die nagte. Hulle het dit keer op keer gedoen. So, daar was een geval onder andere waar op een aand 41 man, 56 vrouens, 185 kinders en 250 arbeiders gedood is. Kan julle hierdie prentjie insien hoe dit gelyk? So buiten dit het hulle ook op baie van die ander voortrekkers aanvalle geloods, en so is baie van die voortrekkers oorspronklik gedood. Nou wat nou gebeur het is, hierdie het nou eventueel by ander van die voortrekkers uitgekom, en nuwe groepe is aan mekaar gesit, en die manne vat pad, en hulle is bietjie meer voorbereid, maar nou moet ons verstaan, die Zulus het 'n aanvalstegniek gebruik, wat hulle genoem het die horings van die buffel. Nou in hierdie taktiek wat hulle gebruik het, was al 4 afdelings gewees, met 4000 krygers in elke afdeling, en dit het uit die 4 uit bestaan, wat jy die 2 horings gehad het, die kop en dan die liggaam agter. So jy het in totaal het jy 16000 manskappe gehad, wat op 'n slag soms uitgekom het. Nou dit sou enigiets tussen 12 en 16000 wees. Julle, dit is nogal 'n magte om mense, wat op jou afkom, met assegaaie en spies in die hand. Nou sê hulle ook hierso vir ons, die jonger en die vinniger krygers sou gewoonlik die 2 horings gevorm het, jy weet, so hulle kan eers uitgaan, en dan sou die meer ervare ouens die kop en die bors gewees het. Nou die idee was eintlik die kop, mense sou dan uitgaan, die borsmense wag agter, en hulle sou dan nou ook verhoed het, dat die mense terugval. So hierdie krygers wat agter is, sou eintlik die manne voorgeforseer het, julle moet klaar veg, jy weet, julle kan nie nou net gaan nie. Nou, hulle reken, partymal sou van hierdie krygers tot 4 assegaaie saam met hulle gedra het. Nou, dit gee vir jou dat hulle soms tot 24000 assegaaie op so laar kon uitgegooi. Ek dink nie ons kan eintlik kop hoe lyk dit, as al 24000 assegaaie op jou afgegooi word nie, en hulle kon hierdie assegaaie tot 50 meter ver gegooi het. So hulle was goed geoefen in dit gewees. Nou, 24000 assegaaie sal so daar kom, en op 'n punt kom dit wat hulle toe nou vir Andries Pretorius nader. En Andries Pretorius is bewus van wat hierso aangaan. En hy is bewus van hoe horribaal hierdie aanvalle op die voortrekkers is.
So met 464 boere en 'n klein aantal bondgenote het hy toe voorbereidings begin tref dat hy wou toe Dingaan se magte trotseer. Nou moet julle weer eens vir julleself dink, hulle is ten minste 12,000. Hierdie ou sê met 464 boere gaan hy uit. En daar het Andries Pretorius gesê hulle gaan hierdie gelofte aflê en dit daagliks herhaal tot en met die 15de Desember. En soos julle sal sien, is nou baie klein hier agter, maar ek seker ons is al vertroud met die gelofte. En die gelofte was, Here, as U vir ons hierdie vyand in ons hand oorgee, dan sal ons hierdie dag onderhou tot eer en verheerliking van U. Nou, verstaan ons die prentjie. Julle verstaan hoe horribaal was dit gewees en julle verstaan hoe horribaal was dit wat ons voorvaders deurgegaan het. Vir ons om hier te kan sit in die gemak in 'n kerk vandag. So, wat gebeur toe nou? Hulle het die realiteit gesien en besef. Daar is slegs een uitweg. Daar is slegs een manier wat hierdie mense sal oorleef in hierdie land en dit is as hulle op God vertrou. So Andries het die idee gekry van die gelofte as gevolg van die feit dat soveel voortrekkers al omgekom het en julle moet vir julleself dink, ons praat al hier van 'n paar duisend mense wat al voor die tyd omgekom het. En op Sondag 9 Desember 1838 trek hulle laar op. Nou hulle sê hierdie ouens was al so ingeoefen dat hulle binne 'n uur daai laar kon optrek. En dan tussen die waan soos wat hulle gestaan het hulle hekke gesit. Want Andries Pretorius het nogal, hy was 'n visionêre man want hy het gereken hulle gaan nie altyd doringdraad of doringtakke kan kry nie. So hy het hekke laat bou voor die tyd. So hierdie man het geweet wat kom. En hierdie gelofte word herhaal tot en met 15 Desember. So in die laar het hulle 650 osse, 750 perde, die 464 trekkers, insluitend 3 Britse setlaars, dan nog 100 Christen Zulus, 100 agterdrywers en dan sê hulle 120 ander kleuriges. So in totaal was hulle omtrent 800 man, maar net die trekkers en die setlaars sou beklei. So ek wil eerstens hierso vir julle sê, hierdie gelofte was nie net die wit mense wat gespaar was en uit die vyand se hand uit gered was nie, daar was ander kleuriges ook gewees. Hierdie is nie 'n rassistiese dag nie. Ons moet dit verstaan, want daar's baie mense wat hierdie dag probeer afmaak as dis die ver regses se dag. Dit was nie. Daar was ander kleuriges, 100 Christen Zulus onder andere ook. Nou ek is seker daarvan, daai was nie daai tyd wit Zulus gewees nie. So dis nie 'n rassistiese dag as iemand dit ooit vir julle sê nie. Okay, so daai aand hou hulle 'n bidtuur en hulle sing. So die Zulus besluit toe nou, hulle gaan hierdie manne deur die nag aanval, want dit was gewoonlik hulle taktiek gewees, en die Zulus kom nader, en hulle hoor die voortrekkers sing en bid, en hulle reken inteendeel, hierdie is weensange, hierdie voortrekkers is besig om tot hulle God te sing en te bid, want hulle verstaan, hulle gaan sterf vanaand. En vir 'n laaste keer word die gelofte herhaal. Nou dink vir julleself in, jy sit hierdie handjie vol mense, in hierdie donkerte, hulle hang lanterns uit, maar hulle sê daai lanterns se lig het ook net regtig soveel lig gemaak. En almal is op hulle hoede. Hulle wag vir dit om te kom. En so dit sal gebeur, val daar so 'n mis oor die laar. Nou 'n mis was gewoonlik nie 'n goeie ding vir die voorlaaiers wat hulle gebruik het nie, want die kruit het nat geword en dan sou hulle gesukkel het om te skiet. So eintlik sou mis nie vir hulle 'n goeie ding gewees het nie. Maar 'n mis trek oor die laar en die Zulus kan slegs die ligte liggies so in die agtergrond sien onder die mis van die lanterns. En so deur die dowwerige mis toe reken hulle, dis eintlik hulle voorvaders se geeste wat oor hulle waak. So hulle voel toe nou so half gerus en hulle sit terug soos wat hulle gewoonlik sou maak, val hulle toe nou nie in die nag aan nie. En ek wil amper sê dis die eerste fout wat hulle gemaak het. Nou daar was een groep gewees wat uit die linkerhoring uit bestaan het. Nou op 'n vorige geleentheid het die voortrekkers van die krygers teruggedryf gekry en Dingaan was so kwaad gewees dat hy hierdie mense gedemout het. Jy weet soos hy het hulle, ek weet nie of dit mooi afspreek, gedemoveer. Hulle het nou 'n posisie laer gevat en hulle word toe na die linkerhoring toe gestuur. En hierdie manne wil toe nou Dingaan se guns weer wen, so hulle besluit, weet julle wat, ons gaan vooruit trek. En ons gaan vir hierdie Dingaan wys ons verdien weer om in die agtergroep geplaas te word. Maar hoe dit sal wees, soos wat hulle na die laar toe gaan, verdwaal hulle. Julle moet nou besef, hulle is vertroud met hierdie area, hulle ken hierdie area, hulle verdwaal. In die tyd wat hierdie Zulus op hulle afgeloop kom, maak nie een van daai diere in daai laar 'n geluid nie. Was een van julle al ooit op 'n plaas gewees?
gaan loop op 'n plaas rond, julle waar daar 50 diere is en daar's die heeltyd 'n geraas. Uit al hierdie diere uit maak nie een 'n geluid nie. Die voortrekkers kon die beweeg van hierdie eerste 4000 krygers wat van die linkerhoring kon hulle hoor. Hulle hoor hierdie manne aangeloop kom. Inteendeel, hulle sê hulle kon die vet waarmee hulle lywe gevryf het voor hulle in oorlog ingegaan het, kon hulle geruik het. So naby was dit aan hulle gewees. En die voortrekkers begin hulle self voor te berei dat dit is op pad. En weet julle wat van die mooiste ding, met die sonsopkoms verdwyn die mis voor die son. En toe hierdie manne opkyk, toe staan daar 4000 Zulus plus minus 50 meter van hulle af. Nou moet julle besef, 4000 Zulus teen 464 boere is klaar gereed. Hulle kan daai assegaaie so ver gooi. Hulle kan 'n assegaai 50 meter ver gooi. So dit moenie vir hulle moeilik wees om 'n assegaai tot by die laar te gooi nie. Nou vat 4000 maal 4 assegaaie per persoon. En hierso tree die Here in. Want die volgende oomblik breek hierdie oorlog in volle swang uit. En ek kan myself indink hoe dit moes gebeur het. Hier kom hierdie 4000 manne op julle afgestorm met 'n gesking en 'n gedreun, want hulle was baie lief daarvoor om oorlogskrete uit te sing, om hulle vyande te intimideer. En die voortrekkers trek los. Hulle sê soveel so, die kinders het gehelp, die vrouens het gehelp om die voorlaaiers te laai, terwyl die manne net geskiet het. En die eerste fase van die oorlog gebeur, hulle reken so tussen 6:30 tot 8:00 die oggend, plus minus 1000 Zulus sterf. Nie een voortrekker is geraak in daai tydperk nie. Jy kyk na 'n paar duisend assegaaie wat op hierdie ouens afgegooi is, binne gooi afstand, nie een is geraak nie. En so gaan die eerste lot en hulle gaan soek skuiling. En die regterhoring besluit dit is hulle tyd om aan te val, maar hulle is nie besef nie, soos wat hulle deur die rivier kom, loop die rivier so sterk en die rivier keer die regterhoring om by die laar uit te kom. Nou het hulle 2 kanonne daar gehad. Die een kanon was ou Grietjie gewees, ek dink as ek reg is Grietjie nog die voortrekker monument, en 'n ander kanon wat hulle daar gehad het, was Andries Pretorius se eie kanon gewees. En die kanon kon so 1500 meter ver geskiet het. En Andries sê vir hulle, hoor jy, laai hierdie ding met ekstra kruit, en nou daai kanon van Andries Pretorius het net 'n bal geskiet. Die ander kanon, ou Grietjie, het hulle met klomp goed voorin gegooi, want ou Grietjie was amper soos 'n handgranaat wat uitgeskiet het. Baie skade naby gemaak, maar Andries sê vir hulle, mik hierdie ding op die bevelvoerders wat so 2000 meter ver staan. Daai kanon skiet een skoot daai dag tussen deur daai bevelvoerders van die Zulus, en dit maak die magte so deur mekaar dat hulle verboureerd word, want hulle leiers is getref 500 meter verder as wat hierdie kanon ooit geskiet het. Die enigste skoot wat daai kanon skiet. Die tweede fase kom tot 'n einde en hulle sê hulle kan nie regtig bepaal hoeveel Zulus het in die tweede fase omgekom nie. Weereens, nie een voortrekker eers beseer op daai stadium. So toe nou éventueel begin so plus minus hulle reken 12000 Zulus met die finale aanslag, want hulle reken nou moet hulle dit klaarmaak. En al 12000 gaan keer op keer terug en die voortrekkers kry dit reg om hulle af te weer. En na ruk heers daar so groot verwarring onder hierdie Zulus dat hulle besluit hulle moet pad vat. Hulle kan dit nie verstaan nie, want dit maak nie vir hulle sin nie. En weet julle wat besluit die voortrekkers? Ons sit hulle agterna en hulle word vasgevang in die rivier. Hulle maak omtrent 1000 van die krygers in daai rivier dood en Leon, so kom die naam Bloedrivier. As gevolg van die water wat so rooi geword het. In totaliteit daai dag. Meer as 3000 Zulus het gesterf, nie een voortrekker nie, net 3 van hulle het 'n besering opgedoen. Dis onmoontlik. Buiten as God se hand oor hierdie mense was. Ek dink nie ons kan dit begryp nie. Julle 'n handjievol van hierdie mense, een ou wat seer gekry het was Andries Pretorius, hy het 'n assegaai bond op sy hand aangedoen. Dit was dit. Daarna sê Andries Pretorius dadelik vir die mense, ons gaan ons gelofte aan God onderhou en hulle hou 'n dankdiens in die laar en dit word gesien as die eerste herdenking van die gelofte. Volgende oggend slaan hulle kamp op en hulle vat die pad. Op 20 Desember kom hulle verby Dingaan se stad wat hy afgebrand het en hy het gevlug.
Want ek dink Dangane het besef, dat is nie net hierdie 400 plus voortrekkers nie, maar is 400 plus voortrekkers met 'n lewende God, wat sy hand oor lê. Op 22 Desember kom hulle op die beendere van Piet Retief en sy manne af, en hulle kry in sy bladsaak nog die ongeskonde getekende akte. So Andries Pretorius, hulle sien, hierdie ouens het dit eintlik reg probeer doen. Hulle was nie verkeerd gewees nie. Nou is my vraag, wat beteken dit vir ons vandag, want Jemmel mense, ek sien, die Christene gaan amper uit hulle pad uit, om te beklei hoekom ons hierdie dag nie moet gedenk nie. Dit gaan my verstand te bowe, dat soveel van ons mense na hierdie dag kyk, en dan probeer hulle beklei met mekaar, oor hoekom ons hierdie dag moet onderhou. Mense sal berge versit, om net nie meer getrou te wees aan 'n belofte wat gemaak is om hierdie dag te onderhou nie. Nou eerstens, is my advies, as jy so gekant is teen dit, moet dit nie onderhou nie. Ek gaan jou nie forceer nie, ek gaan jou nie dwing nie, dit is 100% reg. Maar dan voel ek, dies van ons wat dit wil onderhou, los ons. Dit maak nie skade aan jou, vir ons om hier by mekaar te kom nie. Nou julle, vir my gaan dit daaroor. Hoekom hierdie dag vir my so kosbaar is. Want logies maak dit nie sin, dat ons kan bestaan in 'n land waar ons is, buite ons God se hand nie oor ons is. Ons floreer in hierdie land. Julle kan vir my sê wat julle wil. Ons vrees nie vir ons lewens nie, ons floreer. Julle, ons is nie eers 'n 10de van die massapopulasie in hierdie land nie, en God is getrou, omdat daarvan sy mense nog getrou is op hierdie dag. Nou weet ek, daar's mense wat nou eerstens sê, jy moenie 'n gelofte maak nie, jy moenie 'n belofte maak nie, dis nie wat die woord van God ons sê nie. In Numeri 30 vers 2, sê dit vir ons, as iemand aan die Here 'n gelofte doen, of 'n eed sweer, waardeur hy homself verbind, om hom van iets te onthou, moet hy sy woord nie breek nie, hy moet handel volgens alles wat uit sy mond uitkom. So die Here sê nie vir ons mag dit nie doen nie, hy sê vir ons, as julle dit doen, onderhou dit dan. En ons gaan nou by die hele gedeelte uitkom van, maar dit was nie ons gewees wat die gelofte gemaak het nie. Prediker 5, vers 1, sê vir ons, wees nie haastig met jou mond nie, en laat jou hart nie gou 'n woord uitbring voor die aangesig van God nie, want God is in die hemel, en jy op die aarde, daarom moet jou woorde min wees. As ons gaan kyk na wat Andries Pretorius gedoen het, hy het nie hierdie besluit op die ingewing van die oomblik geneem nie, hy het besin oor die gelofte, voordat hierdie gelofte gemaak is. Want soos die droom kom deur baie drukte, so die gepraat van die dwaas deur baie woorde. As jy 'n gelofte aan God gedoen het, stel nie uit om dit te betaal nie, want daar is geen welgevalle in dwaase nie, betaal wat jy beloof. Dit is beter dat jy nie beloof nie, as dat jy beloof en nie betaal nie. Laat jou mond nie toe om jou liggaam 'n sondeskuld te laai nie, en sê nie voor die gesand van God, dit was 'n vergissing nie. Waarom moet God toornig word oor jou stem en die werk van jou hande verwoes? Want soos daar baie drome is, so is daar ook nietige woorde en menigte, maar vrees God. Die woord is baie duidelik, ons mag 'n gelofte met God aangaan. Maar dan sê ook baie duidelik, hou by jou gelofte, want Prediker sê self vir my so mooi, wat hy sê, vrees God. Of ons nou daar was of nie daar was, en toe ons voorvaders hierdie gelofte gemaak het, dit pla my nie, of ek daar was nie. Hulle het 'n gelofte gemaak, en al wat ek weet is, ons moet hierdie gelofte onderhou. 'n Volk het 'n gelofte met 'n lewende God gemaak. Die volk moet die gelofte met 'n lewende God hou, want ek vrees God. Ek wonder of ons kan besef, hoeveel anders sou van ons lewens gewees het vandag, as die gelofte nie gemaak was nie, as God se hand nie daai dag oor die volk was nie. Ek wonder hoeveel mense wat ons vandag ken, sou ons nie meer geken het, sou nooit hier gewees het. Ek wonder of ons besef, hoe sou ons gekrepeer het in hierdie land. As julle gaan terugdink, daai magte was sterk. Kan julle dink, hulle het ons voorvaders uitgemoor, was meeste van ons dalk ook nie eens hier vandag nie. Nou die tweede ding, wat hulle met die gelofte gesê het is, hulle gaan die dag soos 'n Sabbatsdag onderhou.
Nou is daar baie tweespalt oor die Sabbatsdag en wat dit bedoel het. Nou, die woord gee vir ons twee gebruike. Hoekom ons 'n Sabbatsdag moet onderhou? Nou die eerste ene was, die Sabbatsdag is ingestel vir die mens as 'n dag om te rus. God, met die wysheid wat God het geweet. Ons moet iewers te rus. So as ons kyk na Markus 2 vers 27 sê die Here vir ons, en hy sê vir hulle, die Sabbat is gemaak vir die mens, nie die mens vir die Sabbat nie, daarom is die seun van die mens, Here, ook van die Sabbat. So God sê vir ons, die Sabbat is daar, sodat ons 'n dag kan hê om te rus. Ons weet dat God, van die begin af al, vir Adam al gesê het, julle moet 'n dag kies en 'n dag uithou om te rus. En die voortrekkers het vir die Here gesê, ons sal hierdie dag onderhou in die toekoms, dat ons eerste die dag sal gedenk aan U, en tweede sal ons dit 'n dag van rus maak. Dan sal ons ook sien in Deuteronomium, waar God vir die Israeliete sê, hulle moet 'n Sabbat hê, wat hulle moet onderhou vir dit wat die Here vir hulle gedoen het. Dieselfde tel vir ons in hierdie dag. Ons onderhou die dag vir dit wat die Here vir ons volk gedoen het. Nou die tweede ding is, dit moet 'n dag wees van dankbaarheid en aanbidding. Baie soos wat ons hier gemaak het. Vir my is dit belangrik dat een dag 'n jaar uitgehou word vir die Here om vir hom dankie te sê vir dit wat hy vir ons voorvaders gedoen het. Nou my vraag met dit is julle, is dit nodig dat ons nog hierdie dag moet onderhou? Want ek hoor al die argumente, julle en die mense is verskriklik verbaal daar buitekant. Nou die een ding is, dit was 'n ou tydse tradisie gewees, want ons het mos nou nie die gelofte met God aangegaan nie. Dit was slegs van toepassing op die mense van daai tyd. Daar's mense wat al vir my gesê, dit is sommer net uiteraard 'n klomp nonsens hier. Ons is besig met afgoderry en ek weet nie wat alles nie. Ons lewe mos nie meer in daai tyd nie. Dit was 'n klomp vrymeiselaars wat die dag begin het. Julle moet al die argumente hoor. Jy kan met enige argument na my toe kom, ek gee nie om nie, want as daai gelofte nie gesluit was nie, het God nie ons volk onderhou soos wat hy doen. Dis die bottom line vir my. Ek gee nie om wat jou argument is nie, of jy nou daarvan hou of nie daarvan hou nie. Dit sê spesifiek in daai gelofte, tot nagedagtenis ook vir die opkomende geslagte. Nou julle, my vraag is, vir mense wat so gekant is teen dit, is dit regtig soveel moeite, om een dag 'n jaar, vir 'n uur, ekstra in die kerk te kom sit? Is dit regtig soveel moeite, om een dag 'n jaar, saam met boeties en sissies, in die huis van die Here te kom spandeer, op 'n gelofte wat iemand gemaak het? Julle, dit moet nooit vir ons 'n probleem wees, om saam met boeties en sissies in die huis van die Here bymekaar te kom. Dis 'n absolute voorreg wat ons het om dit te kan doen. Weet julle, die probleem is, ons is deesdae meer ingestel op wat hulle noem die horisontale verhouding. Ons is meer ingestel op wat die mense dink, as die verhouding met God. Die verhouding moet opgaan na God toe, want ek voel op die einde van die dag, die vertikale verhouding is baie belangriker. Die pligte en beloftes wat teenoor God gemaak is baie belangriker as wat mense sê, wat nie met dit saamstem nie. Nou weet ek, soos ek sê, baie van ons volksgenote sê vir ons, hulle het nie die gelofte nagekom nie, hulle het nie die belofte gemaak nie, so ons hoef dit nie meer te eer nie, maar nou wil ek vir daai selfde mense vra, wil julle daai kans vat, dat God dalk sy hand van ons volk afhaal? Wil julle sien hoe daai uitkoms gaan wees? As ons almal vandag hier besluit, ag weet julle wat, dit is nonsens, kom ons stop dit. Wil julle daai risiko loop? Dat 'n lewende God wat ons al vir die laaste 150 plus jaar onderhou in hierdie land, wil julle daai risiko loop dat hy sê, nou dis fyn. Ek haal my hand van julle af. Die Here sê as jy gelofte met hom maak, vrees hom. Ek beloof julle, God is die een wat ons nog 'n bestaan in hierdie land laat maak. Nie ons nie. Ons is nie so grand nie en ons is nie so oulik nie. Dis God se hand wat oor ons is, wat ons toelaat om te kan doen wat ons nog doen. Ons hoef nie elke dag in vrees te lewe nie. Nie een van ons hoef in vrees in hierdie gemeente te sit vandag, dat hier nou mense gaan inkom en ons koppe kom afkap. Ons is die minderheid in 'n land wat die Here ons besig is om te onderhou. En dan is my vraag ook, is dit regtig so verregaande om dan te dink dat die Here dalk sy hand oor ons hou, as gevolg van die feit dat ons 'n gelofte onderhou wat om God gemaak is in 1838.
Weereens is my vraag, as jy na jou lewe terugblits en jy kyk hoe gemaklik jy in hierdie land lewe, is dit soveel moeite? Jy hoef nie by die kerk by mekaar te kom nie. Julle mag gedenk hierdie dag tot nagedagtenis wat God vir ons gedoen het en hou dit uit as 'n rusdag. Maar ek kan vir julle sê, dis eintlik soveel lekkerder om dit saam met boeties en sissies te kan doen. Dis eintlik so voorreg vir ons om dit saam mekaar te kan doen. Ons kan vrede vind in die wete dat God se hand nog steeds oor ons is. Dis 'n voorreg. 2 teksverse. Deuteronomium 31 vers 6 sê vir ons: Wees sterk en vol moed, wees nie bevrees nie en word nie verskrik vir hulle nie, want dit is die Here jou God wat saam met jou trek. Hy sal jou nie begewe en nie verlaat nie. En dan sê Psalm 5 vers 11 vir my baie mooi aan by dit. Waar dit sê, verklaar hulle skuldig o God, dat hulle val deur hul planne, dryf hulle weg oor die menigte van hul oortredinge, want hulle is wederstrewig teen U. Maar laat hulle almal bly wees, want by U skuil. Laat hulle vir ewig jubel en beskut U hulle. En laat U juig in die naam wat U liefhet. Want U seën die regverdig is, o Here, U omring hom met welbehae soos met 'n skild. Die Here se hand is oor ons. Die Here beskerm ons soos 'n skild. Ek wil regtig vir ons almal wat hier sit vandag vra, dit is ons verantwoordelikheid om hierdie gelofte te onderhou sodat ons nageslag hierdie gelofte sal onderhou. Hulle word dit nie geleer nie, glo vir my. Hierdie dag word afgemaak as 'n vuil dag, as 'n rassistiese dag, as 'n oudtydse dag. Hierdie dag is vir ons wat die Here dien, 'n godsdag. Dit gaan nie oor rasse nie, dit gaan nie oor kleur nie, dit gaan oor die God wat ons dien en dat ons weet, sy hand is nog steeds oor ons. Ek wil julle asseblief vandag aanmoedig. Moet nooit laat ons kinders vergeet waaroor hierdie dag gaan, omdat ons uit die gemaksone uit wil klim, om net vir 'n uur op die 16de Desember in die huis van die Here bymekaar te kom. Mag ons nooit vergeet wat 'n voorreg dit is vir ons om hier te kan wees nie. En mag ons nooit vergeet dat dit God se hand oor ons is wat ons toelaat om dit te kan doen nie. Sluit asseblief met die oë. Liewe Here, ek wil vandag eerstens vir U met 'n dankbare hart kom en sê baie dankie dat ek weet U is die een wat ons onderhou. Here, U woord sê vir ons, U beskut ons as 'n skild en ek weet dit. Ek sien dit, ek beleef dit. Here, en ek sê vir U baie dankie dat ons die voorreg het om so by mekaar te kan kom om hierdie gelofte te onderhou wat in 1838 al gesluit is. Here, dit kan nie anders as U hand oor ons dat ons nog 'n bestaan kan maak en in veiligheid kan lewe en in veiligheid U kan aanbid nie. Dit is so voorreg wat U aan ons toevertrou het. Here, ek wil vandag vir U baie dankie sê vir die wonderwerk wat in 1838 reeds plaasgevind het. Here, as ons vandag terugblits en ons sien wat daai dag gebeur het, kan ons nie help maar om in verwondering te staan hoe ons weet U hand oor daai mense daai dag was nie. Here, dit is my hartseer dat soveel van ons volksgenote dit nie wil erken nie. Here, maar ek wil vandag uit die dieptepunt van my hart uit dankie sê vir elke persoon wat sy tyd uitgekoop het om hier te wees, omdat hulle nog besef waaroor hierdie dag gaan. Here, ek vra asseblief dat U ons wat al bietjie ouer is, ons wat hierdie geskiedenis ken, sal getrou hou dat ons hierdie geskiedenis aan ons kinders sal leer, dat hulle dit ook sal onderhou eendag as ons nie meer hier is nie. Here, ek kan nie vir genoeg dankie sê vir U hand oor ons nie. Maar ek los julle vandag met die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van sy Heilige Gees bly en sy met elkeen van julle. Dis my gebed in Jesus naam. Amen en amen.